oopmaak by die Evangelie van Johannes, hoofstuk 3. En daar was een man uit die Fariseërs met die naam van Nicodemus, een owerste van die Jode. Hy het in die nacht na Jesus gekom en vir hom gesê, Rabbi, ons weet dat u een leraar is wat van God gekom het, want niemand kan hierdie tekens doen wat u doen as God nie met hom is nie. Jesus antwoord en sê vir hom, voorwaar ek sê vir jou, as iemand nie weergebore word nie, kan hy die koninkryk van God nie sien nie. Nicodemus sê vir hom, hoe kan een mens as hy oud is gebore word? Hy kan toch nie tweede keer in die skoot van sy moeder ingaan en gebore word nie? Jesus antwoord, voorwaar ek sê vir jou, as iemand nie gebore word uit water en gees nie, kan hy in die koninkryk van God nie ingaan nie. Wat uit vlees gebore is, is vlees. En wat uit die gees gebore is, is gees. Moenie jou verwonder dat ek vir jou gesê het, jy moet weergebore word nie. Die wind waai waar hy wil, en jy hoor sy geluid, maar jy weet nie van waar hy kom en waar hy nie gaan nie. So is elkeen wat uit die gees gebore is. Nicodemus antwoord en sê vir hom, hoe kan hierdie dinge gebeur? Jesus antwoord en sê vir hom, jy is die leraar van Israel en jy weet hierdie dinge nie. Voorwaar ek sê vir jou, ons spreek van wat ons weet en ons getuig wat ons gesien het en julle neem ons getuienis nie aan nie. As ek julle van die aardse dinge vertel en julle nie glo nie, hoe sal julle glo as ek julle van die hemelse dinge vertel? En niemand het opgevaar in die hemel nie, behalwe hy wat uit die hemel neergedaal het, namelijk die seun van die mens wat in die hemel is. En soos Moses die slang in die woestyn verhoog het, so moet die seun van die mens verhoog word, sodat elkeen wat in hom glo, nie verlore mag gaan nie, maar die ewige lewe kan hê. Ons lees tot sover. Gaan oor Jesus' ontmoeting met Nicodemus en Jesus' gesprek met Nicodemus. Nicodemus was een lid van die Fariseërs en was ook een gesiene man onder die Jode. Hy was lid van die Sanhedrin. Hy was beskou as een baie begaafde man met een uitgebreide kennis van die skrif. As ons na die Evangelie van Johannes toe gaan, sien ons dat Johannes 2 sluit af, die hoofstuk 2 sluit af in Johannes 2 vers 23 tot 25, met die woorde, toe Jesus in Jerusalem was, tydens die Pasga, gedurende die fees, het baie in sy naam geglo, sy tekens gesien wat hy gedoen het, maar Jesus van sy kant af het homself nie aan hulle toevertrou nie, want hy het alle mense geken, en omdat hy niemand nodig gehad het, dat iemand van die mens getuig nie, want hy self het geweet wat in die mens is. Wat dit beteken, hy sê, baie mense het in hom geglo, maar hy het geweet wat daar die geloof is, hy het geweet wat die diepte van daar die geloof was van daai mense. Daarom sê hy, het homself nie aan hulle toevertrouw en het homself nie werkelijk aan hulle geopenbaar nie. Daar die een mens wat alle mense geken het, raak daarna betrokke in gesprekke waarin hy dadelijk tot die hart van die individu sy probleem kom.
individue met diverse agtergronde. Nicodemus in Johannes 3 vers 1 tot 5. 'N owerste van die Jode, 'n lid van die Sanhedrin, 'n Fariseer. Iemand wat die geskrif, wat die wet nou geset nagekom het. Tweede een is die Samaritaanse vrou in Johannes 4 vers 1 tot 26. 'N gehate mens, 'n vrou, 'n owerspelige vrou, waarmee hy dan 'n gesprek het, en hy kom dadelijk tot die hart van haar probleem. Die heidense ambtenaar, in Johannes 4 vers 43 tot 35, en dan die man by die poel by Bethesda, in Johannes 5 vers 1 tot 15. Nou, 'n baie gewilde beskouwing onder die akademici is dat Nicodemus 'n simboliese figuur was. Iemand wat die Joodse leierskap verteenwoordig het op die tyd toe Johannes besig was om hierdie evangelie te skryf. Iemand wat in die geheim geglo het, maar wat die aanmoediging nodig gehad het om sy geloof openlik te bely. So volgens die mense, volgens hierdie beskouwing, is hierdie inspirasie van Nicodemus iemand soos Gamaliel, wat in Handeling 5 vir ons beskryf word. Gamaliel was 'n baie bekende Joodse skrifgeleerde. Maar Johannes was helemaal daartoe in staat om onderskeid te kan tref tussen die gebeurtenisse en die kultuur wat rondom die tyd toe hy die evangelie geskryf het en dit wat gebeurde terwyl Jesus op aarde was. Nou hierdie evangelie is lank na Jesus se dood en opstanding en verheerliking geskryf. Hierdie evangelie is een van die laaste geskrifte wat geskryf was, wat in die kanon opgeneem was. Johannes was 'n ou man terwyl hy hierdie evangelie geskryf het. Nou baie mense sê dis nie eintlik Jesus wat praat nie, maar dis nou maar Johannes wat sy opinie lig. Maar die tradisionele beskouwing van die hele ding is dat Nicodemus 'n werklike historiese figuur was wat geleef het in die tyd van Jesus Christus op aarde. En hy was lid van die Sanhedrin. As ons kyk na Johannes 3 vers 1, daar was 'n man uit die geleerder van die Fariseërs genaamd Nicodemus, 'n leier van die Jode. Nou in die oorspronklike Grieks word hierdie vers aan die vorige gedeelte verbind met woord wat as een of as maar vertaal kan word. Ander woorde sê, Jesus het hom nie aan hierdie mense toegetrou nie, maar Nicodemus, 'n leier figuur na hom toe gekom. Nou die gedagte is dat Nicodemus nou dien as 'n voorbeeld van hulle wat in 'n sekere sin in Jesus geglo het, maar met 'n geloof so ontoereikend dat Jesus homself nie aan daardie mense toevertrou het. Dis die mense wat die wondertekens gesien het. So is 'n wonderlike mens. Maar hulle geloof was ontoereikend en Nicodemus dien dan as 'n voorbeeld van daardie mense. Nou hierdie interpretasie kan versterk word deur die feit dat Nicodemus na die wondertekens verwys het. Wondertekens wat juis 'n onegte geloof uitgelok het. Maar dan weer aan die ander kant, die mees natuurlike lees van Johannes 3 tot 1 vers 1 tot 15 is dat nie Nicodemus op daardie tydstip belang gestel het, gewonder wat gaan aan. Maar hy was nie werklik ontvanklik vir die waarheid nie. Dat sy verwysing na wondertekens het eerder as 'n aanknopingspunt vir 'n gesprek gedien en nie juis as 'n teken van geloof nie. Maar ons weet dat Nicodemus uiteindelik wel tot geloof gekom het.
Ons lees daarvan in Johannes 7 vers 45 tot 52. En ons weet ook dat hy sy plek ingeneem het by Golgotha. Johannes 19 vers 38 tot 42. Hy was lid van die Fariseërs. Hy was 'n Fariseërs, 'n beweging wat Jesus bitterlik teengestaan het, wat om elke hoek en draai probeer het om Jesus te verkleineer en om Jesus se woorde as onwaarheid te bewys. Nou vers 2 gaan dan aan en sê, hierdie man, dis nou Nikodemus, het in die nacht na Jesus gekom en vir hom gesê, Rabbi, ons weet dat u van God afgekom het as 'n leermeester, want niemand kan hierdie tekens doen wat u doen, tensy God met hom is. Dit is nogal insiggewend. Maar is onseker waarom Nikodemus in die nacht na hom toe gekom het. Daar is baie bespiegelinge. Een is dat hy nie deur ander lede van die Sanhedrin gesien kan word dat hy na Jesus toe kom en dan sy plek in die Sanhedrin in gevaar stel nie. Al wat ons werklik kan sê is dat hy het in die nacht na Jesus toe gekom. Ons weet nie hoekom. Dit staan nie vir ons in die opskrywing. Hy en Nikodemus self was 'n leermeester van aansien onder die Jode. Maar hy kom met baie respek na Jesus toe en hy spreek hom aan as rabbi. Rabbi beteken onderwyser, leermeester. Hy is baie meer respectvol geweest as sommige van sy collega's. Fariseërs het nie baie tyd gehad vir Jesus nie. En hulle het probeer om te bly, hulle hele houding teenoor hom was beledigend. Nikodemus het ook nie die wondertekens verwerp of toegeskryf aan die werk van Satan soos hulle nie. Dit is die getuienis van die wondertekens wat vir Nikodemus ooreed het, dat Jesus nie maar net nog 'n leermeester was nie, maar nog iemand wat onderlê was in die skrif nie. Sy oortuiging was dat hy van God gekom het. Maar dit was nie 'n erkenning van wie Jesus werklik was nie. Alleenlik 'n erkenning dat God op 'n unieke wyse met hom was. Soos God met Moses was, soos God met Jeremia was onder andere. Nou dit kan as 'n teleurstelling beskou word. Hy sien nie Jesus vir wie hy werklik is nie. Hy gee nie te kenne dat Jesus 'n profeet is nie. Hy sê nie hy is 'n profeet nie. Nog minder sê hy dat hy die profeet is. Hy sê ook nie hy is die Messias nie. Kom nie in sy gedagtes op nie. Na sy mening was Jesus 'n leermeester, maar net 'n leermeester wat besonderlik deur God bemagtig was. Maar hy was openlik nieuwsgierig oor net wie Jesus was. Hy wou weet presies wie hy was. Hy was onseker. Maar hy het beslis nie geglo dat Jesus die een was wat deur God beloof was. Nou, Jesus verwys na wondertekens in die meervoud. Nou, ons weet in die evangelie tot dusver was daar net een wonderteken beskryf. Maar in die vorige gedeelte sê dit dan dat Jesus, toe hy in die tempel was, toe hy by die Pasga was, het hy verskeie wondertekens gedoen. Dit is ook om daarna in die meervoud gewys was. Wat die meervoud in rabbi betref, hy sê, daar is nog een meer, rabbi, ons weet dat u van God afgekom het as 'n leermeester. Die natuurlike gevolgtrekking is, dat daar ander fariseërs was, wat dieselfde nieuwsgierigheid gehad het, dieselfde houding gehad het as hy, en dat hy wat Nikodemus was, as 'n spreekboer, as namens hulle gepraat het.
Nou kom ons by Johannes 3 vers 3. Nou hier is dis insiggewend hierdie. Nikodemus kom na Jesus toe en hy knoop 'n gesprek aan of hy probeer 'n gesprek aanknoop om uit te vind wie Jesus is. Maar as ons kyk na Johannes 3 vers 3 val Jesus om in die rede. Jesus het geantwoord en vir hom gesê: "Amen, amen. Ek sê vir jou, tensy iemand nie weergebore word nie, kan hy nie die koninkryk van God sien nie." Nikodemus het dit glad nie in gedagte gehad. Dit was vir hom 'n verrassing. Hy het formeel nog nie enige iets gevra nie. Die geïmpliseerde vraag was dan: wie is u dan? Ons weet dat u 'n leermeester is, maar is u meer as dit? Is u 'n profeet? Is u die Messias? Maar Jesus gee hom nie kans om die vraag te vra nie. Jesus kom onmiddellik tot die hart van die probleem wat Nikodemus gehad het. Hierdie ander dinge wat Nikodemus wou gehad het, sou nie daardie probleem aanspreek nie. Maar Jesus gryp dit aan en hy spreek dit aan. Nikodemus, net soos die ander Jode, wou vaststel hoe hy vir Jesus moes beoordeel. Jesus verwerp daardie bedoel en hy bevraagteken sy kwalifikasies om hemelse dinge uit te sorteer. As Jesus vir hom moet sê wie hy is, dis hemelse dinge wat hy moet uitsorteer. En Jesus sê vir hom, hy kan nie. Hy wat Nikodemus is, het nie die nodige kwalifikasies om dit uit te sorteer nie. Nikodemus gaan van die standpunt uit dat die wondertekens wat Jesus gedoen het, vir hom 'n leidraad bied oor wie Jesus is. Dat hy iets in Jesus sien. Jesus sê vir hom, dat nie hy nie, en niemand die verlossende heerskappy van God enigszins kan sien, insluitend die verlossende heerskappy wat vervat is in die wondertekens, kan sien nie, tensy daardie persoon weergebore is. Selfs nog meer grondliggend daarmee, indien daar enige moontlikheid was dat Jesus die beloofde Messias was, sou dit baie meer gepas gewees het vir Nikodemus om na homself te kyk en homself af te vra, is ek reg om hierdie persoon te ontmoet? Eerder as om te vra of hy wat Jesus daardie persoon was. Maar nou net, wat is dit wat Jesus vir Nikodemus gesê het? Hy begin sy stelling deur die herhaling van die uitdrukking amen, amen. Amen beteken dit is waar. Hy herhaal dit om dit te beklemtoon. Dat wat hy gaan sê, dit wat volg, die volle waarheid is. En dat daar besondere ag daarop geslaan moet word. Dan begin hy sy antwoord met die woord tensy. Tensy dui daarop dat daar 'n noodsaaklike voorwaarde gaan volg. Dit gaan daaroor of iemand die koninkryk van God sal kan sien. Die woord kan dui op vermoë. Die noodsaaklike voorwaarde vir iemand om die koninkryk van God te kan sien, vir iemand om oor die vermoë te beskik om die koninkryk van God te kan sien. Dit is die voorwaarde. En daardie noodsaaklike voorwaarde is dat daardie persoon weergebore moet wees. Iemand wat nie weergebore is nie, beskik nie oor die vermoë om die koninkryk van God te kan sien nie. Dit is wat Jesus vir Nikodemus sê. Vir hy wat 'n leermeester van Israel was,
wat die skrifte op die punte van sy vingers geken. Nou vir die Jood soos Nikodemus en die oortuiging van die Jode van daai tyd was om die frase wat sê om die koninkryk van God te sien, om deel te wees aan die koninkryk van God aan die einde van die tye. Dis wat dit beteken. Om deel te wees aan die koninkryk van God aan die einde van tye. Die vereiste is, jy moet weer gebore word. Die dominante godsdienstige oortuiging nie daarvan Jesus was, dat elke Jood toegelaat sal word in daardie koninkryk. Die uitsondering was net hulle wat doelbewus afvallig geword het en baie buitengewone bose lewe gelei het. Hulle so ver gegaan en sê, besneede Jood kan nie by die hel ingaan nie. Die helse deur kan maar oopmaak, maar as hy naderkom, dan slaan die deur toe. Want die Jood kan nie ingaan nie, hy was besny. Dit was die siening. Maar hier vertel Jesus van Nikodemus, een gerespekteerde lid van die Sanhedrin, dat hy nie daar die koninkryk kan binnegaan nie, tensy hy weergebore is. Hy sê vir Nikodemus, jy dink jy is alles reg en is alles mooi, maar ek sê vir jou, jy sal dit nie kan ingaan nie. Nou die werkwoord gebore, kan verwys na die optrede van die vader om te verwek, of het kan wys na die optrede van die moeder om geboorte te skenk. So enige een van die twee. Die algemene gedagte is regenerasie, om weer van niets af gegenereer te word, om weer van niets af verwek te word, om weer van niets af gebore te word. Die regenerasie, die weergeboorte van die individu, is dit wat vereis word voor daardie persoon die koninkryk kan sien. Nou regenerasie word vertaal uit die woord anothen. Daai woord kan beteken van bo of weer. Nikodemus het dit verstaan om weer te beteken, vandaar weergeboorte. Maar Jesus het hom nie reg gehelp nie. Maar Jesus sê dat hierdie generasie, regenerasie, die werk van die Gees is, van bo is. Hy wat van bo afkom. Dis om weergebore te wees, herinner ons aan om kinders van God te word, om uit God gebore te wees, om in die naam van die mens geworde woord te glo. Iets wat van bo af kom. Maar nou vra ons onself, wat beteken die uitdrukking? Nou wat sy ondervinding verwys het? Ons kan een verder verduideliking daarvan Johannes 3 vers 5 sien. Maar wat dit wel beteken is dat Jesus van Nikodemus verwag het om die betekenisvolheid van die konsep van weergeboorte te begryp, gegeewe sy achtergrond as leermeester van Israel en sy kennis van die skrif. Jesus dring daarop aan dat iemand weergebore moet wees voor hy die koninkryk van God kan sien. En dat hierdie waarheid op iemand soos Nikodemus met sy agtergrond toegepas word. As Nikodemus dan met al sy kennis, gawes, begrip, posisie en integriteit nie die koninkryk van kan binnegaan op grond van sy status en werke nie. Wat so hoop is daar vir enig iemand anders wat poog om daar die koninkryk binne te gaan op grond van sy werke. Selfs vir iemand soos Nikodemus moes daar 'n radikale transformasie wees. Die generering van 'n nuwe lewe, die opwekking van 'n nuwe lewe, nie die verandering van deel van die lewe, nie die verandering van die karakter nie. Een hernieuwing as een geheel.
Johannes 3 vers 4 sê nou Nikodemus dan nê vir hom: "Hoe kan 'n mens gebore word wanneer hy oud is? Hy kan nie vir 'n tweede keer in die moederskoot ingaan en gebore word nie, kan hy?" Dit is duidelik dat Nikodemus nie begryp het wat Jesus bedoel het nie. Dit is toch onmoontlik om weer in die moederskoot in te gaan. Dit is, hy was reg as hy dit sê. Hy kon net nie begryp dat vir iemand soos hy om die koninkryk binnen te gaan, niks te doen gehad het met die transformatie van iemand se karakter nie, maar met deelneme aan die opgestaande lewe van die nuwe orde. Jy kan jou karakter verander deur die skrif te doen, soos hy die skrif ondersoek het en dit vorm sy karakter, maar dit om die koninkryk te sien, het niks daarmee te doen gehad. Om die koninkryk van God te sien, moet jy deel wees van die nuwe opgestane lewe van die nuwe orde, die nuwe verbond. Dis daarom dat hy daardie woorde van Jesus letterlik interpreteer. Miskien met 'n bietjie minagting. Sê ja, dit is simpel, hoe kan 'n mens nou weer gebore word? Johannes 3 vers 5 sê dan, Jesus het geantwoord, nou weer, amen, amen, ek sê vir jou, dit is waar, slaan ag op dit wat ek nou vir jou gaan sê, is die waarheid, die volle waarheid, en werd om aangeneem te word, en dan begin hy sy sin weer met die woord tensy, en dan die noodsaaklike voorwaarde, iemand uit water en die gees gebore is nie, kan hy nie die koninkryk van God binnegaan nie. Nou, wat Nikodemus nou daarvan gedink het over het, Jesus stel weer sy eie uitdaging in 'n veranderde vorm in Johannes 3 vers 5. En dan in Johannes 3 vers 6 tot 8 gee hy 'n uitgebreide kommentaar daarop. Weer die formule, amen, amen, dit wat Jesus sê is onbetwisbaar. Nou in hierdie vers vervang, niemand kan die koninkryk binnegaan nie, want niemand kan die koninkryk sien nie. Maar die betekenis is in werklikheid dieselfde, alhoewel binnegaan dit bietjie sterker stel as sien. Maar die kritieke verskil in die bewoording is die verandering vanaf gebore van bo, gebore weergebore, na uit water en uit gees gebore. Nou die mees aanvaarbare interpretasie van die om dit te interpreteer, gebore uit water en gees, draai om drie faktore. Eerstens moet die uitdrukking as parallel beskou word met van bo in Johannes 3 vers 3. Tensy jy van bo gebore is, is beteken werklikheid dieselfde ding. Tweedens is die mees natuurlike wyse om hierdie konstruksie te beskou dat daar 'n watergeest bron is, wat dan die oorsprong van hierdie regenerasie is. In die derde plek berisp Jesus van Nikodemus dat hy wat 'n vooraanstaande leermeester is, wat veronderstel is om die skrifte te ken, hierdie dinge nie begryp nie. En dit beteken dan verder, hy wat Nikodemus het die skrifte geken en my begryp het nie, dit beteken ons moet die betekenis in die Ou Testament gaan soek. Nou al kom die volle konstruksie uit water en gees, daai sin, nie as sults in die Ou Testament voor nie, is die bestanddele daarvan toch daar, toch in die agtergrond van water en gees.
So baie Ou Testamentiese skrywers het uitgesien na die tyd wanneer God se gees op die mensdom uitgestort sal word. Byvoorbeeld in Joël 2 vers 28. Wanneer dit sal gebeur, sal dit uitloop op seëninge en geregtigheid volgens die profeet Jesaja en Esegiel. En dit sal uitloop op 'n innerlike vernuwing van God se verbondsvolk wat gereinig sal word van hulle afgoderry en ongehoorsaamheid. Sien dit veral in Esegiel 11 vers 19 tot 20 en in Esegiel 36. Nou wanneer water figuurlik deur die Ou Testament gebruik word, dui dit altyd op 'n vernuwing of 'n reiniging, op 'n reiniging. Veral wanneer dit saam met gees gebruik word. Nou, een baie belangrike gedeelte in hierdie verband is Esegiel 36 vers 24 tot 27, waar water en gees so krachtig by mekaar kom. Eerstens om te dui op reiniging van onsuiverheid en tweedens om te dui op die transformatie van die hart van die volk, wat die volk dan in staat stel om God met oorgawe te volg. Nou, daai gedeelte is nie per ongeluk dat daardie gedeelte 36 15 tot 27 opgevolg word deur Esegiel 27, die verslag oor die doodsbeendere, die vallei met doodsbeendere, waar die gees van God dan vir Esegiel sê preek oor hierdie doodsbeendere. En hy sê nie, dit is nie geraamtes nie, dit is doodsbeender, hier leef een, daar leef een, hier leef een. En terwyl hy preek, kom die bene by mekaar, soort vir soort, en vorm geraamtes. En terwyl hy preek, vorm daar seënings, om hierdie wat hierdie bene verbind. En terwyl hy preek, word dit met vlees en met vel bedek, en uiteindelik staan hierdie mense op. Hulle wat dood was, deur die prediking van die woord van God, opgewek word. Die taalgebruik herinner aan die nuwe hart uitdrukking wat wentel om die belofte van die nuwe verbond in Jeremia 31 vers 29. Nou gebore uit water en gees dui op 'n nuwe verwekking. 'n Nuwe geboorte wat reinig en vernuwe. Daardie eskatologiese reiniging wat God deur die profete van die Ou Testament beloof het. Het gesê het gaan gebeur. Dit is waar dat die profete grotendeels korporatief korporatiewe resultaat verkondig. Hulle praat van die volk. Die herstel van die volk. Maar hulle het ook 'n transformasie op die individuele vlak verwag. Nie meer harte van klip nie, maar harte van vlees wat daarna honger om God se wil te doen. So individuele transformatie was veronderstel. Maar dit blyk dat Nikodemus nie so aan die Ou Testamentiese gedeelte gedink het nie. As hy soos die ander fariseërs was, was hy so vol vertroue dat hy as gevolg van die kwaliteit van sy eie lewe, sy eie gehoorsaamheid, het hy nie bekering nodig gehad nie. Laat staan nog dat sy lewe gereinig moet word en sy hart getransformeer moet word. Laat staan nog dat hy weer gebore moet word. Ons kyk na die konsep van weergeboorte. Die konsep van weergeboorte word vergelyk met die konsep van 'n vleeslike of dan die natuurlike geboorte. En wanneer ons na 'n natuurlike geboorte kyk, is daar een pertinente punt wat soos 'n paal bo water uitstaan. Nou die moeders moet my nou hier reghelp as ek verkeerd is.
Die een wat gebore word, was nie geraadpleeg of hy of sy gebore wil word nie. Hy was nie geraadpleeg wanneer die geboorte sal plaasvind, of selfs of hy of dit wel sal gebeur. Is ek reg? Ek is reg, nee. Daar is drie ander persone, kan maar sê, drie buitenstaanders, wat bepaal of die geboorte sal plaasvind, wanneer dit sal plaasvind. Dis die vader, die moeder en God. Nou nie noodwendig na die volgorde nie. Een mens kan maar sê dat die een wat gebore word, niks met die beplanning van sy geboorte te doen gehad het nie. Die ou wat gebore word, sê soos die Engelsman sê, goes with the flow. Dit gebeur en daardie persoon het geen sê daar. Nou dis die natuurlike geboorte en dis die model wat nou voorgehou word. Die model waarop die gedagte van weergeboorte gegrond is. Die een wat gebore word, die een wat weergebore word, is nie die beplanner daarvan nie. Hy is nie een wat bepaal dat dit sal gebeur nie en wanneer dit sal gebeur nie. In hierdie geval is daar nie drie buitenstaanders betrokke nie, daar is net een. Dis God. Die weergebore mens het nie 'n keuse uitgeoefen om weergebore te word nie. Dit was uitsluitlik God se keuse dat dit sal gebeur. Dis soos Nikodemus het gestel het, hoe kan 'n mens gebore word wanneer hy oud is? Hy kan nie vir die tweede keer in die moederskoot ingaan gebore word nie, kan hy? As het moontlik was dat die mens weer in die moederskoot kon ingaan, kon mens sê dat daar die mens dan 'n bydrae gelewer tot sy weergeboorte, maar Nikodemus was reg. Jy kan nie. Die een wat weergebore word, hy lewer geen bydrae nie. Nou, weergeboorte is dan 'n metafoor wat geboorte as 'n model gebruik om die regenerasie van die een wat God bekeer het voor te stel. Wat ook in gedagte moet word, is dat wanneer iemand gebore word, is dit 'n geheel en al nuwe mens. Dis nie iemand wat van tevore geleef het nie, daar is nie so ding soos reïnkarnasie nie. Wanneer 'n kind gebore word, is mense lief daarvoor om te sê hulle, die kind lyk na sy pa. Sy lyk so en baie na haar ma, sy ouma, oupa, of die posman. Die feit is echter, dat dit nie die vader, die moeder of enige ander persoon is wat gebore was nie. Dis 'n nuwe mens. Dis 'n mens wat nog nooit fisies as 'n mens bestaan het nie. Net so wys die metafoor weergeboorte op 'n vernuwing. Nie 'n aanpassing van 'n ou mens nie. Dis 'n nuwe mens. En dis net God wat so 'n vernuwing kan bewerkstellig. Nou Jesus sê, jy moet uit water en gees gebore word. Nou, om die water, van water en gees het niks te doen met die doop van bekering nie. Baie mense dink so, maar het is nie so nie. Op daai stadium toe Jesus dit gesê het, was die doop van bekering nog nie ingestel nie. Dit het te doen met dit wat God in die Ou Testament beloof, vooral soos dit in Esegiel 36 vers 24 en verder opgeteken is. Kom ons draai na Esegiel 36 vers 24 tot 27. Daar staan het, want ek sal julle uit die nasies versamel en na julle eie land toe bring. Kijk wel, want ek sal, dis God wat praat. Sê, dan sal ek skoon water op julle sprinkel en julle sal skoon wees. Ek sal julle reinig van al julle vuilheid en julle afgode. En ek
sal 'n nuwe hart in julle gee en 'n nuwe gees in julle plaas. En ek sal die hart van klip uit julle vlees verwyder en vir julle hart van vlees gee. En ek sal my gees binne in julle plaas en maak dat julle in my insettinge sal wandel. En julle sal my verordeninge sorgvuldig onderhou. Wat is die woord wat herhaaldelik in daardie deel gebruik? Is die woord ek. God verwys na homself. Dit is God wat direk spreek. In vers 24 sê God dat dit hy is wat hulle van hy die nasie sal versamel. Net so is dit met die kerk van God. Dit is God wat die kerk van God sal afsonder van die res van die wêreld. In vers 25 is dit God wat skoon water op hulle sprinkel, sodat hulle skoon kan wees. En dit is God wat hulle reinig van hulle vuilheid en hulle afgode. Dit is God wat ons reinig van ons onvuilheid en ons afgoderry. In vers 26 is dit God wat hulle nuwe hart en 'n nuwe gees gee. Dis God wat vir hulle hart van vlees gee, nadat hy die hart van klip uit hulle binneste verwyder het. En dan in vers 27 is die klimaks. God plaas sy gees binne in hulle en God maak dat hulle in sy insettinge wandel. Nou as jy iemand iets laat maak doen, het daardie persoon nie veel van die keuse. En het sê, God maak dat hulle in sy insettinge wandel. En die gevolg daarvan is dat hulle sy verordeninge sorgvuldig sal onderhou. Die gevolg is dat hulle sy verordeninge sorgvuldig sal hou. Hulle het nie besluit hulle gaan sy verordeninge sorgvuldig onderhou nie. God het ingetree en gemaak dat hulle dit doen. God het ingetree en sy gelowiges bekeer en sy hart in ons harte geplaas. En hy maak dat ons sy verordeninge wil onderhou, dat ons hom wil dien, dat ons hom met oorgawe wil dien. Dit is wat God met die persoon doen wanneer daardie persoon weergebore word. Dit is eers nadat God daardie persoon versamel het en as 'n kind aangeneem het, nadat God skoon water op daardie persoon gesprinkel het, sodat hy skoon is, nadat God hom gereinig het van sy vuilheid en afgoderry, sy hart van klip verwyder het en aan hom 'n hart van vlees gegee het, nadat God sy gees binne in daardie persoon geplaas het en gemaak dat hy in God se insittinge sal wandel. Eers dan kom die mens ter sprake. Eers dan sal hy God se veronderhou, se verordeninge onderhou. Die bydra van die mens self sal nie plaasvind voor God in daardie mens se lewe ingegryp het en daardie mens verander het nie. Daarom dat Paulus in die gemeente in Efesiërs kan skryf, want deur genade is julle gered, deur die geloof. En dit nie uit julle self nie. Dit is 'n gawe van God, nie as gevolg van werke nie, sodat niemand kan roem nie. Daardie geloof wat ons in Jesus Christus het, is 'n gawe van God. Het kom nie uit onsself. Kom nie uit werke nie. Nie een van ons kan ons bors uitstoot en sê, ek is 'n koningskind. Want nie ek of enige iemand hier het iets daarmee te doen gehad. Het kom alles van God. Dit is nie mens, die mens wat besluit om gebore te word nie. Net so is dit nie mens wat besluit dat hy weergebore sal word nie. Dit is nie mens wat na God toe
gaan en vra om gereinig te word nie, dat God sy gees in hom sal plaas nie. Die initiatief kom alles van God af. Die mens ontvang net. Daarom dat niemand daarop kan roem. En dit is maar een tendens vandag. Hierdie ding van koningskind stuit baie mense teen die bors. Ons is kinders deur aanneme. Ons is kinders omdat God genadig was teenoor ons. Het is nie die mens wat besluit om sy hart vir Here Jesus te gee nie. Het is die Here Jesus wat daai persoon sy hart eenvoudig vat. As ons kyk na Esegiel 36 vers 27, kan ons dink in Romeine 3 vers 21 tot 22a. Waar hy sê, maar nou, afgesien van die wet, was die geregtigheid van God gemanifesteer, waarvan die wet en die profete getuig, namelijk die geregtigheid van God deur geloof in Jesus Christus vir allemaal wat geloof. Net soos in Esegiel 26:27, waar God sy gees aan die gelowige gee, so gee God sy geregtigheid aan die een wat in Jesus Christus geloof. Uit onsself het ons geen geregtigheid. Dit wat aan ons gegee word is die geregtigheid van God. In Romeine 3 vers 24 word die gedagte versterk waar het gestel word dat die mens wat weergebore is geregverdig word as 'n geskenk deur sy genade deur die bevryding wat in Jesus Christus is. 'N geskenk. 'N geskenk is iets wat jy kry wat jy nie verdien het. Verder in die evangelie van Johannes stel Jesus die feit dat weergeboorte geskenk van God is. Dat dit iets is wat deur God gedoen word. In Johannes 6 vers 37 sê Jesus, almal wat die Vader my gegee het, sal na my te kom. Die Vader moes eers 'n werk in die hart van die sondaar gedoen het, voor daardie sondaar in staat gestel word om na Jesus toe te kom. Johannes 6 vers 44 stel Jesus dit weer besonder sterk. Niemand kan na my toe kom nie, tensy die Vader hom trek. Om iemand te trek, beteken jy moet 'n sekere weerstand oorwin. 'N sekere weerstand moet jy negeer. Tensy die Vader ons trek nie. Daar is 'n weerstand in die natuurlike mens om nie na Jesus Christus toe te kom nie. Jesus en God Vader kom en hy trek daardie persoon. God die Vader moet eers optree voor die mens na Jesus toe kan kom. God die Vader moet optree voor die mens weergebore word. Dis iets wat ons in ons harte moet bewaar. Dis iets wat ons tot nederigheid moet stem, dat dit nie ons is nie, dat dit God is. Dat die feit dat ons verander is, het ons geheel en al aan God te danke en nie aan ons eie pogings nie. Niemand kom vrywillig na Jesus toe nie. Hy moet getrek word deur die Vader. Niemand het nog sy hart na Jesus vir Jesus gegee nie. Jesus vat die hart. Kom ons dank. Ons hemelse Vader, ons dankie vir die woord en ons dankie Here vir die versekering. Here, vir hierdie versekering dat U so kragtig in ons werk, dat U genade so groot is, dat U self die besluit neem oor wie weergebore sal word. Dat dit nie van ons afhang nie, Here,
En ons weet en kom tot besef dat as dit van ons afhang, dit nooit sou gebeur het nie. Maar uit die grote genade het dit gebeur. En ons dank en vereer U daarvoor. Om U, wees dan ook met ons verder, Here. Wees met ons in ons levenswandel, dat ons altyd dit sal voor oor sal hou. Dat dit nie uit eie krag was nie, maar dat dit deur U genade was. Amen.